in our previous conversations with the Mortons. So rather than listen to me, why don't you talk to Richard? After showing interest in game farming, at the time I was in business in Joburg, recently married, and about 6 years ago, running the farm on my own with just a few staff, I realized that the operation had got to a size, your integrity's got to be at a top level. One bad sale and you've ruined your name. All aspects regards to the animals, from a record keeping perspective, the game capture side of them, the DNA, so that we have accurate records when we're selling our animals. Van 2012 af het ek hier by Richard aangesluit. Van Shambhala af het ek hier by hulle aangesluit. Ek het buffels aan hulle verkoop van daar af hiernatoe, so ek het hulle goed geken, die familie. En my rede om te skuif hiernatoe was in die Soetveld, daar het ek in die Suurveld geboer. En die diere se habitat is baie goed hierso. So ons werk saam met die natuur om uitsonderlike diere te teel. Ons fokus op kwaliteit wild en ons het daai tyd agtergekom om die diere goed te assesseer, om onsself nie met onsself te vergelyk nie, maar onsself te vergelyk met die beste daar buite. En so het ons 'n teelplan benader en 'n plan vorentoe vir die plaas uitgewerk oor wat is ons doele en wat wil ons bereik met swartwitpense, buffels en ons kleurvariante. Die jare het aangegaan, ons het baie goeie genetika bekom op wat oom Tony reeds gehad het en hulle goed kombineer om vorentoe goed te teel. Maar in vandag se mark, die groot vraag is wat is goed? Omdat 'n dier 'n hoë prys behaal op 'n veiling, beteken dit nie dis 'n goeie dier nie. As jy kan verstaan wat is goed en weet op hierdie ouderdom is daai bok op goed, op hierdie stats, kan jy dan jouself verbeter. En dit was iets wat ons nogal onderskei het onder ander ouens, om te weet wat is goed op watter ouderdomme en om vorentoe te teel, nie terug te kyk nie. En met die het ons baie goeie resultate, waar ons vandag 50 duim seibelbulle het op 48 maande en jong buffelbulle op 3,5 jaar wat reeds 43 duim het. So ons resultate het baie goed deurgekom met die besluite wat ons neem en ons gaan nog steeds aan van nou vorentoe. Moet altyd vorentoe kyk. Kyk wat doen ander ouens goed, leer by hulle en vat dit vorentoe. En so ons het baie besonderse diere op hierdie plaas. Ons het verskriklike goeie teeldiere en ons hou nooit onsself op vergelyk onder die troppe onder mekaar nie en teen ander ouens om vorentoe te gaan. En ons het 25 en 'n kwart duim swart rambok, so selfs ons kleurvariante. Die kudu vandag Mr. Wow 71.5. So dit gaan nie net op een spesie nie, dit gaan op 'n paar. So jy moet aandag gee aan almal en jy moet kwaliteit produseer oor die spektrum van wild. Ons teelplan bevat baie van kruisteling. En wat is kruisteling of hybrid vigor soos die Engelsman sou sê? Jy moet jou diere se geskiedenis baie goed ken om hulle dan onverwant te paar met mekaar om 'n beter bok daar uit te kry. Jy kan binne in 'n bloedlyn, byvoorbeeld 'n Zambiese swartwitpens, kan jy nog steeds basterkrag opwakker. So jy hoef nie onverwante lyne te kry, 'n Matetsi met 'n Zambiese bok nie. Dit is obviously basterkrag, maar jy kan selfs binne in die bloedlyne nog steeds daai effek kry. So ons het veral in ons ondervinding in buffels het ons goeie resultate gehad en dit dit is wat ons volg hierso. Is nie alleenlik ons plan nie, maar dit is 'n groot deel van ons plan om diere se geskiedenis goed te verstaan, om die regte bulle te paar met die regte teelkoeie en daai troppe vorentoe te vat vinniger om bo in die mark diere te produseer. Ons filosofie was nog altyd om extensively te boer, maar met intensiewe bestuur. Dis hoe ons dit benader hierso. Ons het veral ons kleurvariante nog van die begin af op groot areas, 400-500 hektar kampe geboer. En dit was ons redding eintlik in vandag se tyd waar ons kampe groot is. Daar's diere so swartwitpense wat in 40 hektar wisselwy kampe geboer word. Maar dit is as gevolg van bestuur werk dit vir ons beter om hulle in daai area te hou. So ons kleiner kampe produseer goed wat ons engine is en sekere spesies soos ons kleurvariante hardloop ons op die ekstensiefste manier moontlik. En dit was 'n baie goeie
benadering om te hê en vandag het ons nie nodig om diere of drade af te breek nie. Die diere is in die regte areas. Ons het dan ook monitering van die diere met die staf. Ons het veral ons buffels werk ons op 'n ander manier. Hulle is nie getag nie, die oorspronklike diere het tags in hulle ore, maar ons staf wat saam met my werk, ons ken die diere so goed dat daar's diere wat in 2012 gebore is op die plaas wat nou al 4 kalvers het, wat nog steeds nie 'n tag in haar oor het vandag nie. Maar as hy op ons veiling gaan, is sy ouerskap geverifieer. So ons kennis van die diere, omdat ons gegeen is om tyd so baie te spandeer met hulle, is baie goed. En dit help die bestuurs en besluitneming net soveel makliker om verkope en goed te doen as jy jou diere goed ken. Ons het dan ook buffels wat ons voerplekke vir gemaak het in hulle areas, want ons het besef as ons die voerbakke rondskuif, soos wat jy met swart-wit pense doen, dan trap jy jou kamp vol eilande, waar ons hierdie klip areas gemaak het met crusher, wat hulle nie op mis nie, want hulle staan nie gemaklik nie, en dit werk ook baie goed. So dis groot areas, hulle kom daar en hulle eet en hulle gaan weer weg. En dit is 'n baie goeie ding vir buffelboere om na te kyk, om jou stof en jou parasiete en goed te beheer. Next time we conclude our conversation with the Tembani wildlife team. And I think today's trend is often to save costs with the market. Guys are cutting down on feed or not even feeding at all. There's a balance as to when you can start producing your own feed, and that's about volume. And an animal will only grow out well on its natural environment. You can feed it as much as you want. We always get asked the crystal ball question, what's going to happen in the game industry? And it's an